na 'n week. So, liewe Jesus het nie net vir ons gesterf, hy het vir hierdie hele wêreld gesterf. En hy het gesterf vir ons maatjies mense. Kyk hierdie prentjie. Dit is waar hy gesterf het. Jesus Christus. Kom ons bid gou. Dankie, liewe Jesus, vir al die goed wat ons kan hê en doen. Dankie dat jy gesterf het vir ons, vir die hele sekonde, almal, die hele aarde. Dankie vir kos, klere, maatjies, mamas, papas, ouma, oupas, families. Dankie vir al die kos, klere, al die goed wat ons kan hê en doen. Amen. So, dit is waar gesterf het, Jesus Christus, en dit is wat ons staan. En ek is 'n hasietjie vir Paasnaweek. My juffrou het my geverf dat ek 'n hasie lyk. Squeak, squeak. En ons moet gelukkig wees omdat liewe Jesus vir ons gesterf het. En liewe Jesus help ons met elke liewe ding. Hy doen maar alles wat hy kan vir ons. Hy doen enige iets vir ons. So as julle net wil weet, ons gaan party mamas en papas gaan paaseiertjies koop, né? Nee? En dan bær hulle dit rond. Weet julle waar rond? In die tuin, in die huis, enige plek. So, ek hoop julle geniet Paasnaweek. En om te onthou, liewe Jesus het nie net vir ons gesterf. Hy het vir almal gesterf. Kyk nog een keer na hierdie prentjie. Sorry. Hy het vir ons gesterf. Liewe Jesus is oulik, né? Almal glo vir hom. Ons moet vir hom bid elke liewe aand. Ons moet net bly wees. Ons het kerk, want kerk is baie goed vir ons. Kerk gaan oor liewe Jesus. Liewe Jesus, en dit gaan nie net soos of speelgoed of iets. Dit gaan oor liewe Jesus. Hy is die Here hier. Hy bly in ons hartjie. Hier. Maak gou dit hartjie. Dit is 'n hartjie. So almal geniet Paasnaweek. Onthou, hy het vir almal gesterf. Bye maatjie.